Windhoek se burgemeester sê hulle bestee miljoene, maar hulle kom nie voor met die slaggate nie. Ja, dit is verskriklik. Hulle sê hulle het al oor die 64 miljoen Namibiese dollar spandeer om die slaggate in Windhoek reggemaak, oor die 67 000 slaggate waaraan hulle dan nou gewerk het. Maar dit bly 'n probleem. En ek praat uit persoonlike ervaring uit ook as ek vir jou sê dit bly regtig 'n probleem. Ek weet van areas soos Klein Windhoek en Auas, en dan by ons stadion daar in, ek noem dit altyd Sportdorp, want dit is mos 'n rugbystraat en 'n netbalstraat maar lyk die paaie nog steeds verskriklik. Ja, en ek weet nie eintlik hoe 'n mens voorkom met so iets nie, veral nie soos nou wat ons weer verskriklike reënbuie vir 'n week gehad het nie, want sy sê dit is as gevolg van verouderde en verswakte infrastruktuur. En wat kan jy dan nou eintlik doen as dit net bly reën en ons maak tydelike oplossings daarvoor? Maar daar is plekke in dele van die wêreld waar dit gedurig reën en hulle het goeie paaie. Dit is seker die tegnologie wat jy toepas. Ja, en kyk, dit is iets wat ek ook wat ek as ek daaraan dink, dan dink ek so daaraan is dat as jy kyk na 'n plek soos Londen, hulle het verskriklike mooi paaie en hulle het die hele jaar lank reënval. Ek weet nie of dit is omdat ons infrastruktuur van die begin af so swak was nie en hoe jy dan nou op ou infrastruktuur verbeter om dit beter te kry nie. Ja, nee. Dis 'n bietjie van 'n probleem.